Laaste sê. Dis altyd 'n getit en tattery, heen en weer, van die kant na daai kant toe. Alles in 'n poging om die oorhand te kry, die laaste sê in 'n saak uit te braak. Plein weggestel, 'n oorlog meestal met geen triomfantelike wenners. 'n Nuttelose oefening waar energie op dom maniere soos banknote by hoë emosionele vensters uitgewerp word, nooit weer teruggevind. Waar die vleeslikheid van die hart ten alle koste moet wen, die laaste sê moet hê. In soveel kontekste, huwelike, plofbare werkssituasies, selfs in kerke waar God se naam in heiligheid opgelig moet word. Waar harde koppe mekaar soos wilde diere stamp, biekerings uit kortsigtige verstande. In so 'n situasie is daar in die meeste gevalle geen objektiwiteit, slegs 'n getoutrekkery waar onskuldiges, soos kinders, toekyk. Gifwoorde wat 'n toekykende nageslag se siele so skerp pyle tref. Betrokken is met drekpraat agter rug, beskinder, belaster word. Versoening in vele gevalle nie op die tafel van vreedsame praat oorweeg, in die verstand opkom nie. Maar so, Godsdank, is daar wel die wat die woord wil gehoorsaam, alles aan hulle kant doen om die deur van vergifnis oop te hou. Nie in alleen oomblikke soos vaardige Karpovs dink wat die volgende pynlike skaakmat skuif kan en moet wees nie. Besef dat daar uiteindelik 'n oënskynlike, eindelose oorlogssituasie geen wenners is nie. Slegs 'n oorlogsveld besaai met geraamtes van gebroke psyches, harte. Die realiteit is dat die meeste van ons, wanneer Kyries getroue metgeselle is, wanneer pilbotteltjies op 'n bedkassie staan om kwale onder beheer te hou, sal terugkyk op 'n jonger selflewe. Die foute wat begaan is, draaiende gedagtes, gisters 'n ewige, onveranderlike geskiedenisboek. Wat as? Wat as? How can I make amends? Is it too late to ask for forgiveness? Maar in die jonkheid van vlees word daar net aan die nou, die emosionele wen in 'n plethora van situasies, kwessies gedink. Raak dit in vele gevalle 'n amperse waansinnigheid, nie 'n vreedsame, wyse praat tussen kosbares soos die hoër hand van menslinge verwag nie. Die kosbaarheid van heilige duif vrede uit die verstand geban, verban. In most cases not even an option. Solank daar net gewen, 'n finale wenargument of daad kan aanbreek. Prys God vir die wat wel die wyse pad, manier van dink, kies. Hulself bevoordeel deur op 'n vredesweg, 'n weg te baan. Die heilige een se hart laat swel van trots, glimlag op die uitverkorene se bebaarde gesig bring. Living without regret. Not feeling sorry for what is past.